Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek blaai in my Bybel daar na 2 Korintiërs 4 vanaf verse 7. Ek lees graag vanoggend saam met jou hierdie gedeelte. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God en nie van ons nie. In alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe ter wille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Dit beteken dat in ons die dood aan die werk is, maar in julle die lewe. As jy vanoggend hierdie teks lees, wat voel jy oor hierdie teks? Wat 'n gevoel wek dit vir jou? Here ons Here, baie dankie dat ons vanoggend weer hierdie teks kan lees, dat ek ook myself mag oopstel, dat hierdie teks ook by my gevoelens mag wek. Vir die eerste keer dalk, of dalk weer 'n keer, dat dit dalk selfs iets in herinnering mag roep. En mag hierdie teks vandag vir my ook iets in die besonder beteken. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê. En mag jy so in die broosheid van die lewe, mag jy leer dat hierdie skat van die lewe van Jesus ook in jou lewe sigbaar is. Mooi bly.